Hallo julle, baie baie welkom hier by ons kort videoetjie oor die Kudu-fees hier op Koedoeskop. Hoeveelste jaar is dit hierdie jaar, Martie? Ons is trots daarop om te sê dat ons hierdie jaar 21 jaar oud is. So ons is mondig hierdie jaar. Ja, spesiale fees, maar daar gaan spesiale dinge gebeur ook. Alhoewel hierdie jaar 'n korter fees is, nê. Nee, verlede jaar het ons 'n groot fees. Ons het 'n regtig uitgang verlede jaar. Dit was 2 dae lank. Hier was 'n malle meule met verskillende items, verskillende apparate en hier was, hoeveel stalletjies het jy gehad? Wel, ons het verlede jaar in 2025 was daar omtrent so naby aan 50 buiteuitstallers en dan is dit die kerk se stalletjies natuurlik dan nou uitgesluit. Hierdie jaar is ons opgewonde. Ons het weer 'n klomp wonderlike uitstallers wat weer gaan uitstal. Ons is opgewonde daaroor en ja, ons kan nie wag nie. Dis om die draai. Ja, wat hierdie jaar gebeur is die lang naweek, die vakansiedag val op die Dinsdag. Met ander woorde, ons het eintlik 'n kort lang naweek aan die begin van die naweek. So ons gaan nie hierdie jaar 2 dae nie. Dis hierdie jaar net een dag, die Saterdag, die 13de Junie, maar ons sukkel om dit net in een dag ingepas te kry. So ons gaan die Vrydag aand gaan ons potjiekos etes verkoop. Kos net R100. Jy kan onderaan die video kyk vir die skakel waar jy kan kaartjies kry vir die potjiekos. Dit gaan baie baie lekker wees. Vrydag aand die potjiekos etes, Saterdag van vroeg tot laat die Kudu-fees en dan sluit ons dit weer Sondag af, Martie. Ja, hierdie jaar sluit ons weer eens af met Piet Smit se optrede tydens die erediens en ons is ongelooflik opgewonde. Piet is ook opgewonde om hier te wees. Ons het bevestig en ag, so ons sluit hom af met 'n hoogtepunt weer eens hierdie jaar. So ons het ongelooflike lekker stalletjies weer eens hierdie jaar wat ons aanbied. En ons het 'n wonderlike vleistafel. Ja, die vleisstalletjie is natuurlik die groot trekpleister en deel van die vleis is die wors. En daar's kudu-wors en biltong. Ja, wat is 'n kudu-fees sonder kudu-biltong? Ja. Kudu-biltong, gekerf en ongekerf, en dan die ander kosstalletjies is die vetkoekstalletjie. Ja, en die pannekoek, natuurlik, wat is 'n fees sonder pannekoek? Ja, curry en rys, puddings, nagereg. Ons het 'n wonderlike snuffeltafel. Kom asseblief en maak 'n draai. Daai snuffeltafel ruk regtig, hy skeer uit sy nate uit. Wonderlikste items wat jy daar kan kry. Ja, en dalk gaan ons as deel van die Kudu-fees, ons beplan dit nog, 'n aanlyn veiling ook hê. Ja. Om spesiale items op te veil. Ons het onder andere 'n bottel rooiwyn ontvang van 'n lidmaat wat die 5 jaar viering van die Kudu-fees in 2009 ontvang het. So dit gaan spesiaal wees. Ons gaan hom opveil en ons dink regtig is baie gepas vir ons 21 jaar viering. Onthou om jou skoonma en haar vriendin saam te bring. Daar is hy. Oh my soul, ons is so uit, ek wil juis meer op kamera.